baie geluk met die stap wat julle vandag geneem het. Julle al twee lyk regtig baie mooi. Dis ons 'n groot voorreg om hierdie dag saam met julle te kan deel. Dankie vir alles wat oupa hulle vir ons beteken. Die waardes wat oupa hulle vir ons geleer het en van die lewe en die liefde en toewyding wat oupa en ouma vir ons deur die jare gewys het. Charles en Ellen se liefde vir hulle kinders is 'n direkte gevolg van 'n liefde vir mekaar. Hulle Christenskap is duidelik te sien en te ervaar en dit is die fondasie van hulle verhouding. En so is Sonja met altyd 'n laggie en 'n stem wat jou laat beter voel as hulle weg van jou gaan is wat jy gevoel het as hulle by jou kom. En Samuel, hy sal vir jou enige ding gee, hy sal vir jou enige iets leen en alles doen wat in sy vermoë is. Maar ek weet daarom een ding is, hy sal nie sy vrou uitleen vir alle mense. Dis die blond, dis die blou, dis die veld, dis die lig en 'n voël draai bowe in eensame vlug, dis al. Mag julle woorde nie opraak vir mekaar nie en weet dat saam gaan heel die lewenspad aandurf. Onthou dat die Hemelse Vader julle sal beskerm en deur elke situasie sal dra, solank as wat jy hom toelaat in julle lewens. Lang sal hulle lewe. My bruid, jy lyk baie mooi vanaand. My heuningpotjie. Help 'n bietjie daar. Ek wil baie dankie aan my skoonouers sê, julle my vertrou met julle dogter. Jy lyk 'n bietjie bang. Ja, nog steeds bang. kan jy net staan, die laaste en die belangrikste? Die bar. Hy is net hier so. Ons is baie dankbaar vir hom dat hy vanaand hier kon wees. Baie geluk met julle troue. Dit was baie lekker geweest en julle het baie mooi gelyk. Ek hoop julle is baie gelukkig en dat julle elke oomblik sal geniet. Skalk en Melissa, baie geluk met julle huweliksbevestiging vandag. Julle albei baie mooi gelyk en alles was vandag net perfek geweest. Geniet julle honeymoon en kinders by die syne. Wie wat? My blaartjie, baie baie dankie vir vandag. Die dag was perfek, dit was presies waarvan ek gedroom het nog my hele lewe lank. Hallo my heuningpotjie, jy lyk baie mooi vanaand. Ek hoop ons gaan baie lank gelukkig saam wees. Lief vir jou baie. Bye.